Dis Vrydag en ek eindig my week met jou. Hoe volg 'n disipel? In Lukas 9 vers 23 lees ek: as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, elke dag sy kruis opneem en my volg. Om 'n disipel te wees is nie net om Jesus te bewonder nie. Dit is om hom te volg, selfs wanneer die pad moeilik raak. Disipelskap vra toewyding. Jesus sê self: elke dag neem jy jou kruis op. Dit beteken om jouself oor en oor aan hom oor te gee, jou eie wil op sy te skuif, op een kant te sit en te leef soos hy jou lei. Ware disipelskap is nie net vir Sondag nie. Dit gebeur in die gewone alledaagse dinge, in hoe jy met mense praat, hoe jy jou werk doen, hoe jy vergewe en hoe jy ook liefhet. Dis om Jesus se gesindheid in jou eie lewe sigbaar te maak. 'n Disipel van Jesus word nie gedefinieer deur hoeveel jy weet nie, maar deur hoe naby jy aan Jesus leef. Disipelskap gaan oor 'n verhouding en glad nie oor prestasies nie. Dis 'n lewensreis saam met die Meester, 'n pad waar jy hom al beter leer ken en al hoe meer soos hy word. Wanneer jy hom volg, ontdek jy dat die pad van disipelskap ook die pad van vrede en vreugde is. Want elke keer as jy jouself verloor vir hom, vind jy jouself weer opnuut, vry en vol lewe. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek kies vandag weer om U te volg. Nie net wanneer dit maklik is nie, maar elke dag. Leer my om my kruis te dra met liefde, om U stem te hoor en om naby aan U te bly tot die einde toe. Amen.